Aspoestertjie woon in 'n groot huis. Sy is altyd besig. Daarvoor sorg haar twee stiefsusters. Aspoestertjie vee die vloer. Aspoestertjie was die skottelgoed. Maak die beddens op. Was die vensters. Aspoestertjie se werk is nooit klaar nie. Aspoestertjie se stiefsusters bestee die helfte van hul tyd daaraan om vir haar bevele te gee. Die ander helfte bestee hulle daaraan om mooi te probeer lyk. Aspoestertjie borsel my hare. Aspoestertjie bind my strik vas. Poeier my neus. Maak my knope vas. Eendag word 'n brief by die huis afgelewer. Daar gaan 'n bal by die paleis gehou word. Ons is uitgenooi. Uitgenooi, roep die stiefsusters uit. Is ek ook uitgenooi? Vra Aspoestertjie. Selfs al was jy, kan jy nie gaan nie, sê die stiefsusters. Jy sal te besig wees om ons gereed te kry. Die dag van die bal breek aan. Die stiefsusters hou Aspoestertjie baie besig. Daar is so baie om te doen. Aspoestertjie weet nie wat om eers te doen nie. Uiteindelik is die stiefsusters weg en die huis is stil. Aspoestertjie gaan sit voor die vuur en begin huil. As ek ook maar na die bal kon gegaan het, snik sy. Jy sal na die bal gaan, sê 'n stem agter haar. Aspoestertjie skrik en spring op. Sy het gedink sy is alleen in die huis. Wie is jy? Snak sy. Ek is jou goeie fee, sê die vreemdeling. Ek het gekom om jou gereed te maak vir die bal. Bring vir my 'n pampoen, sê die goeie fee, en sy verander die pampoen in 'n koets. Bring vir my 4 wit muise, sê die goeie fee, en sy verander die muise in 4 wit perde. Bring vir my 3 akkedisse, sê die goeie fee, en hulle word 'n koetsier en 2 knegte. Ek kan nie in hierdie tooiings na die bal gaan nie, sê Aspoestertjie treurig. Die goeie fee waai haar towerstaf nog 'n slag en Aspoestertjie se tooiings verander in 'n beeldskone aandrok. Aan haar kaal voete het sy fyn skoentjies van glas. Nou is jy gereed vir die bal, sê die goeie fee. Maar eers moet ek jou waarsku, jy moet die bal verlaat voordat die horlosie 12 uur slaan. Want om middernag verander alles weer in wat dit voorheen was. Ek sal onthou, sê Aspoestertjie. Baie dankie, liewe goeie fee. Aspoestertjie dans die hele aand met die prins. Haar stiefsusters sien haar, maar herken haar nie. Hulle dink sy is 'n besoekende prinses. Aspoestertjie is so gelukkig dat sy die goeie fee se waarskuwing skoon vergeet. Sy onthou dit eers toe die paleishorlosie middernag begin slaan. 1, 2, 3. Ek moet gaan, roep sy uit en hardloop uit die paleis. Wag, wag, roep die prins, maar Aspoestertjie hoor hom nie. Toe sy met die paleistrap afhardloop, verloor sy een van haar glasskoene. 10, 11, 12. Die pragtige rok verander in tooiings. Die koets verander in 'n pampoen. Die muise en akkedisse hardloop weg. Die prins kry haar glasskoentjie op die paleistrap. Hy roep sy knegg. Neem hierdie skoen en stel vas aan wie dit behoort. Ek gaan trou met die meisie vir wie dit pas. Die knegg reis oor die hele koninkryk met die skoen. Dit pas vir niemand nie. Uiteindelik kom hy by die huis waar Aspoestertjie woon. Laat ek dit aanpas, sê een van haar stiefsusters. Sy gryp die skoen by die knegg. Kyk, roep sy uit. Dit pas volmaak. Nee, dit pas nie, skree die ander stiefsuster. Jou hak steek oor. Gee dit vir my. En sy gryp die glasskoen. Dit pas ook nie vir haar nie, hoewel sy voorgree. dat dit pas. Is daar nog iemand in die huis wat die skoen behoort aan te pas? Vra die knegg. Nee, sê die twee stiefsusters gelyk. Ja, daar is, sê hul pa. Aspoestertjie het nog nie probeer nie. Die prins sal nooit met haar trou nie, lag die stiefsusters. Die prins het gesê almal moet die skoen aanpas, sê die knegg. Dit pas Aspoestertjie perfek. Haar stiefsusters is so verbaas dat hulle flou val. Die prins het met Aspoestertjie getrou. Haar stiefsusters was ook by die troue. Hulle het nog steeds verbaas gelyk.